Ek wonder of my pa trots is op my, op my lewe en waar ek is, nou dat hy nie meer daar is nie. Ek wonder of ek ooit my pa sy stem sal kan onthou. Ek wonder of tegnologie ons ooit gaan vrymaak of het ons gaan vastmaak. Ek wonder of tegnologie ons nader kan bring aan God. Ek wonder of die toekoms gaan behels dat daar nie meer aardverwarming gaan wees nie en dat daar nie meer besoedeling gaan wees nie. Ek wonder of God my sal spaar om my oudste kleinseun as hy eendag trou sy troue te kan bywoon. Ek wonder hoe stres my familie raak elke dag. Ek wonder hoe stres te maak het met die gemoed wat ek elke dag het. Ek wonder baie keer hoe kan ek 'n beter pa wees? En ek wonder baie keer hoeveel my kinders hê moet ek 'n pa wees. Ek wonder of ek en my man die laastes gaan wees wat oorbly in die land omdat so baie van ons vriende en familie emigreer. I wonder about the fear of the current situation. I wonder about how strong that fear is to drive someone to want to immigrate. Toe ons besluit het om hierdie kerkgebou op te rig, het ons ook besluit om 'n ondersoek in die omgewing te loods na die gevoelde behoeftes van die mense wat hier bly. 8 kilometer hier vandaan, in 'n informele nedersetting, het ons agtergekom dat komberse, warm klere en kos die grootste gevoelde behoefte is. In die onmiddellike omgewing was dit nie soseer fisies nie, maar psigiese en sosiale behoeftes wat akuut was. Temas soos slaapversteurings, angs, stres, depressie, verhoudingskonflik, uitdagings was die groot goed wat na vore gekom het. En ons het so versamel naam vir dit geskep en gesê, gemoedsversteurings is dalk die grootste behoefte in ons omgewing. En ons bevind onsself, soos Elia, dikwels onder die besembos. Op 'n plek waar ons begin te wonder, gaan ek dit maak? Is dit alles die moeite werd? Ons ervaar emosies van bekommernis. Soos Elia, vrees, ek sien net 'n donker, goed gaan uit mekaar uitval. Angs, ek weet nie, my vrees het nie 'n inhoud nie. Maar ek voel net en ek dink net, hier's vreeslike goed aan die kom. 'n Gevoel van, gaan ek dit kan maak? Elia, ek is so gering, ek weet nie of ek hier vermoë het nie. Eensaamheid, is gaan daar iemand vir my wees? Is daar iemand saam met my? En ons kan dit bestempel as 'n gemoedsversteuring, maar as ons dink aan die term, is dit ook baie relatief. Wanneer is jou gemoed nie versteur nie? En ek wonder, is ons nie almal uitgedaag met 'n gemoedsversteuring tot een of ander mate nie? Het ons regtige gemoed vol vrede, vol blydskap, vol liefde, vol ontmoedigheid? Deel ons in die gemoed van Jesus? Of is ons gemoed dikwels gekleur met irritasie, met frustrasie, met woede, met bitterheid? En dit is so, dat ons almal een of ander tyd
onder die besembos gaan sit. En daar is baie goed wat ons soontoe vat. Weet, as ons kyk na Elia, dan denk ek het was dalk die uitbranding na die grootste sukses in sy bediening wat hy nog ooit gehad het. Dalk, net dalk het hy te veel gegee, energie spandeer, en was op 'n plek waar hy totaal uitgeput was. Is op daai oomblik wat hy 'n boodskap kry van 'n klein vroukie wat vir hom sê, ek gaan vir jou kry. En sy druk daai knoppie in hom, wat sê, besembos toe. En hy wonder, is dit alles die moeite werd? Ek praat met 'n vrou wat vir my sê, dis die kyk van my man. Ek staan op, ek voel goed, ek sien kans vir die dag. En net die manier waar hy na my kyk, weet ek wat dink hy? Is een gesprek wat ons oor en oor het in die huis, druk hy my knoppie. En een donker, swaar gevoel kom oor my. En ek voel, ach wat maak het saak? Het is nie die moeite werd nie. En ek verloor my pad daardie dag, heeltemal. So wat is het in jou? Dat is baie keer goed, wat gebeur, wat jou soontoe vat. Maar daar is van ons, wat daar nie noodwendig iets gebeur aan die buitenkant nie. Dat is van ons, wat geneties onder die besembos gebore is. Weet, een gemoedsversteuring hou altyd verband met die fysische, psychische, sociale dimensie. En ek dink die samenstelling, so lyk het vir my, van hierdie faktore verskil in elkeen van ons. En daar is ons, van ons, by wie die fisiologiese aspekte een dominante groot rol speel in die versteuring van ons gemoed. En is een groot kruis, is een swaar ding om hier deur te gaan, deur die lewe, om te weet dat ek in my hele lewe nooit ver van die besembos af sal wees nie. En dat ek my lewe so moet leef en die beste daarvan maak. In die verhaal van Elia, in die week wat ek daarmee gesit het, het veral drie groot vrae vir my na vore gebring, waarmee ek dink ons naartoe uitgenooi word om hier te leef. En die eerste groot vraag is, waar is hy? As dit met my gebeur, waar is hy? Nou, hier is die eerste gevoel wat ons gewoonlik het. Hy het my verlaat. Hy is nie hier nie. Ek kan nie glo dat hy toelaat dat dit nou met my gebeur nie. Maar die waarheid is dat God daar is. Ons kry in hierdie verhaal 'n beeld van God wat omgee, wat soek, wat Elia vind, wat vir hom 'n broodkoek, 'n roosterkoek stuur, 'n engel stuur, wat homself besoek en met hom praat. En is baie interessant, as hy kom, dan veroordeel hy nie vir Elia nie. Dit is baie belangrik, want hoe jy daai woorde hoor, Elia, wat maak jy hier, gaan alles sê van wat jy van God dink. As jy hoor, Elia, wat maak jy hier, wat het jy nou weer aangevang? Jy behoort nie hier te wees nie. Dit is nie die toon waarop God kom. Dit is meer een Elia, wat maak jy? Ek nooi jou uit na selfbewussyn toe. Jy is oorweldig deur jou emosies, besef jy wat jy doen. Jy los jou pad waarop jy gekom het tot hiertoe. Dis, Elia, word wakker. Dis 'n uitnodiging na ontwaking toe. Kyk wat doen jy? Besef jy wat jy doen? Hoekom kies jy hierdie goed? Dink na oor jou lewe. En dis hoe God as in onthou net. Elia is die grootste profeet wat nog ooit geleef het. Jy vind hom op die berg van verheerliking saam met Jesus. Hy land agter die besembos. Hoe dink jy is om nie daar te land nie? So wat ek eintlik probeer sê is, ons kan ontsla raak van alle skuld. Ons kan ontsla raak van alle projeksies. Ons kan ontsla raak van alle minder wat. As dit gebeur met die grootste profeet, kan dit met ons gebeur. En God is nie ontstel daaroor en kwaad vir jou, omdat jy iets verkeerd gedoen het nie. Hy gee om. Hy is daar in jou leiding. En hy is daar vir jou. Hy is die God van lewe, en waar hy
kom, nooi hy uit en wil hy help en wil hy bystaan om vir jou lewe te gee. Dis God. En die vraag is, hoekom mis ons dit? En daar is al drie groot goed, wat ons dink van God, wat ons dink van die lewe en wat ons dink van onsself. Hier is Elia se probleem. God kom na hom toe op 'n manier wat hy God nog nooit ervaar het nie. Kyk, hy was nou net op die berg, die hoofstuk voor hierdie hoofstuk, en daar is vuur, en daar is 'n aardbewing, en daar is 'n skudding, dis hoe God werk. Moses was ook op dieselfde berg, hoor hy, en die traditie in ons om oorgelewer, Moses ontmoet die Here in 'n braambos, die vuur, toe gaan hy op om die gebooie te ontvang, Exodus 19, en wat gebeur? Daar is weer rook, daar is vuur, daar is wind, daar is 'n aardbewing, daar is 'n skudding, dis hoe God is, bonatuurlik, onnatuurlik. Dan gryp die Here in. Nou kom die Here, maar hy kom nie na hom op dieselfde manier nie. In die gesuis van 'n sagte koelte, sê die ou Afrikaner, en as geen vertaling in die wêreld dat enigsins 'n aanduiding het na sagte koelte toe nie. So die meeste vertalings en idees gaan rondom stilte en 'n stem. Dis twee van die Hebreëse woorde wat teenwoordig is. So, daar's die wat meen dat God deur die stilte met hom gepraat het. Daar's ander wat sê dat God met hom in die stilte gepraat het. Maar dis baie natuurlik. En dis hoe God kom. So, hier is die ding. Dat jou vorige ervaring van God is dikwels die grootste struikelblok in dit wat hy nou wil doen in jou lewe. Omdat jy weer dit verwag. Doen ons dit nie met mekaar nie. Wat het jy, ek is nie 'n besondere mens nie. Doen net wat ek gedoen het en jy sal ervaar wat ek gevaar het. Maar dit werk nie so nie. Want ons is uniek. Waar ons is uniek. My besembos is anders as jou besembos. En God werk met my op 'n ander manier as wat hy met jou werk. So ons kan hom nooit bevat nie. En hierdie ervaring is, Elia, jy was nog nooit hier waar jy nou in jou lewe was nie. En ek gaan nou met jou werk op 'n unieke manier, wat vir jou nuut gaan wees, is jy oop vir my. Jy kan nie, en ons kan nie vir God sê hoe hy met ons moet werk nie. Kom iemand een keer na my na dienst en my toe, sê vir my, bid asseblief my profetiese gebed. Skies, wat is dit? Nee, geef vir my 'n woord, want ek weet nie wat ek moet doen nie, dat ek kan weet wat wil die Here hê dat ek moet kan doen. Ek sou dit graag wil doen. As ek het kon doen. Maar God werk soos hy wil. Hy praat die hele tyd in jou lewe. En dit is dalk die grootste struikelblok nou by jou, dat jy vir hom sê hoe hy met jou moet praat. Wees oop. My verwagting van die lewe. Kyk, hier is sy ontnugtering. As my grootste oppositie en probleem uitgesorteer word, die Baalprofete, dan gaan my lewe fantasties wees. Dan gaan ek rustig raak, alles gaan uitwerk, en dit werk nooit so nie. In Sanskrit sal woord, tatata, the suchness of life, die aard van die lewe. Die aard van die lewe is nie so nie, maar toch, vertel ons onself dit die hele tyd. Daar is van ons wat so gaan doodgaan. As dit net gebeur, gaan alles. Maar as jy nou mooi dink, as jy 'n geheue gehad het, wat jy kon ontwikkel, dan sou jy agtergekom het, ek vertel myself hierdie storie al vir 20, 30, 40, 50 jaar en het werk nooit uit nie. Maar elke keer gou, hierdie keer gaan het uitwerk. En wat gebeur? Ek is ontnugter. Hoe kan God dit doen? En nou hang het saam met die derde groot ding wat ek dink van myself. Ons kan dink die grootste ding wat ek doen met my lewe is wat ek tot stand bring. Die Here sê vir hom, ek is nie vreeslik beïndruk wat jy gedoen het met die Baalprofete nie, het was eintlik nie jy nie, het was ek. Ek het jou nie nodig om groot goed in hierdie lewe te doen nie. Die grootste ding wat ek wil doen in jou lewe, Elia, is wat ek in jou doen. Ek berei jou voor vir 'n heengaan wat hierdie wêreld nog nie gesien het nie. Jy gaan nie sterf nie, jy gaan op 'n koets hemel toe. Ek berei jou voor vir 'n lewe saam met my. Is wat doen en kom tot stand in jou, nie net deur jou nie.
En nou, Julia, jy dink jy weet precies hoe moet jou leven uitwerk. Het is jouw idee. Ek het een ander idee vir jou leven. Jy weet nie wat jy die nodigste vir jou leven het nie. Hy weet. So, hoe kom die ongeluk? Hoe kan hy dit doen? Ek weet wat het ek nodig. Hy is nie hier nie. Hy is hier. Hy werk aan my. So, ons word uitgenooi na openheid toe. Een ontvanklikheid toe. Waar is God nou in my leven? Iemand het een keer gesê, bankrotskap is die laaste stasie na jou bestemming toe met God. Luister die wat sê, die psalmskrywer, die Here beskerm die mense wat in die einde van hulle kragte gekom het. Ek was in so 'n situasie, toe ek op my swakste was, toe help hy my. Jy kan hom vind op 'n manier wat jy hom nog nooit gevind het nie. Hy kan in jou in stand bring en hy wil in jou in stand bring die grootste, belangrikste wat nog nooit in jou tot stand gebring is nie. Johannes van die Kruis, en daar het groot geestelike mense deur die geskiedenis in die eeue gesukkel met ergere depressie en hulle daarmee geleef, het gesê die donker nag van die siel se doel is om jou te speen van jou sintuie en jou gevoelens. Hy sê, is om een versachting mee te bring van jou afhankelijkheid, van beheer, en van gevoel, en van controle, zodat jy kan oorgee aan God, en om kan leer ken, soos wat jy nog nooit leer ken het nie. Die tweede groot ding is, wat het ek nou nodig? Kijk, een mens kon dink, al wat ek nodig het is, een aanraking van die Here. Die Here kom raak om aan, hy praat met hom. Maar weet jy wat, dis die begin, dis die deel, kijk, alle geneesing, God is die bron van alle geneesing en herstel. Maar net die ervaring met God alleen, het nie die herstel in Elias' leven gebring nie. Inteendeel, jy kan sien, hy is nog steeds een grammofoonplaat, hy het vastgehaak. Die Here ontmoet hom, die engel raak hom aan. Goed gebeur met hom, en die Here sê vir hom, wat soek jy? Hy sê wat hy nog die hele tyd sê, ah wel, Here, ek wil net vir jy sê, ek het my bes getraai, ek het alles gegee, dit het nie gewerk nie, niemand het my gehelp nie, niemand wil bystaan nie, hulle het ontslaag geraak van al die goeie mense, en nou, dankie, jy kan nog nie mooi hoor nie. En dit is dikwels een probleem, dat van ons het een wonderlijke ontmoeting met die Here en ons loop uit en ons voel genees, ons sê ons is genees, het is verby, my gemoed het geskuif vir altyd vir 3 weke. Nou kom ek weer terug. Want die Here werk met Elia as mens. Hy sê vir my, Elia, jy het nie net geestelike behoeftes nie, daar is psigiese behoeftes, daar is fysische behoeftes. En is asof niks verander het, sê dat die tyd nie, laat ons vandag dink, ons het net een, weet, ek het een familielid, wat ek dink 10 jaar te vroeg dood is, omdat hy medikasie geweier het vir depressie. Toe sy hartprobleme gee, was hy dadelik dokter toe. So ons leef met hierdie verdeeltyd, en ek dink is as gevolg van specialisatie. Jy weet, hierdie goed is die Here se goed, hierdie goed is die dokter se goed. Maar dit is een valse onderscheiding. Weet, dit word ook getoon in ons houding wat ons het teenoor iemand wat depressie het. As iemand sê hy het kanker, is ons, dit is verskriklik. Ek is so jammer en jy voel innige meegevoel. Ek het depressie, ek wonder wat het jy verkeerd, die mens is bykie goed by mekaar kry, man. Wees bykie sterk, moet so sissie wees nie. Dit is asof ons glad nie die selle idee en gevoel het oor wat met ons gebeur nie. Ons mense wat sê, nee, therapie, ons mense, dokters wat sê, medikasie, dis al wat daar is. En nou word Elia Elia, slaap. Jy is nie therapiebaar nie, jy kan niks hoor nie. Jy het vastgehaak so plat, slaap. Vandaag gebeur dinge met jou as jy slaap. En baie van ons gaan nie in die diep fase van slaap nie. En dit het 'n geweldige effect op jou gemoed en hoe jy leef. En Elia, dan moet jy so'n bietjie loop, 40 dae. Dis jou oefenprogram. Eet reg, oefen reg. Slaap, eet, roosterkoekie. En vandag is al wonderlike engele wat nou koekies bak, ons noem het pilletjies, hulle is net so, maar hulle het al die goedjies in, wat jy nodig het,
wat jou kan helpen, wat jou kan bijstaan. Maar het is niet al wat je nodig hebt. Ik begin met jou te praten. En hierdie week praat ik met de sielkundige wat op die span is. En ik vertel om hier die story van Elia. Hy sê, maar die Heere is eindelijk een cognitieve, een gedragstherapeut. Nou, dit is een school in die sielkunde. Dit is deel van sy school. Wat vooral werkt met die driehoek van denken, gevoelens en optreden. En hulle sien hier die dynamica aan de mens as die invalshoek tot verandering. En dat is wat die Heere doen. Elia, wat doen jy? Kijk, dink net een bykie. Hoor, wat sê jy? So, ek het een vriend. As ek met hom gaan praat, dit gaan nie goed nie, dinge lyk deur mekaar, dan weet ek wat doen hy op die einde. Dan sê vir my, so laat ek net, hoor ek jou reg? Dis die story wat jy jouself vertel. En ek het dit nodig. As ek het hoor, dan sê ek, ja, dit is, maar dit is een sad story. Dit is Elia's story. Hy hardloop weg, want hy is bang, hy gaan doodgemaak word. Dan gaan sit hy onder die besembos en sê, asseblief, maak my dood. Wil jy doodgaan of wil jy nie doodgaan nie? Wat sê Isjou nou? En sê, ek sal alleen oor. Die Heer sê van die skies, man, jy het verkeerd getel, daar is nog 7000 ander. Jy ruk goed uit perspektief uit. Jy is nie nuchter in jou denken nie. Maar jy kom het nie achter nie. En jy vertel jou hierdie story, en die goed wat jy jouself vertel, dat jou voel op sekere goed, en kyk nou wat sy keuses maak jy. Elia, jy is bezig om jou pad te verloor, jy is een profeet, jy het jou hele leven gedoen, wat wil jy nou doen? Karre begin reg maak, wat gaan jy nou doen? Dit maak jy sin nie. En jy het nodig om het te hoor en te sien, jy is vastgevang in jouself. En vertel my van jou emoties, laat het uitkom, soos die groot therapeut. Jesus in Lukas 24 loop met die Emmaus gangers, hulle is depressed, hulle hele lewe ten duie gestort, hulle Messias is dood, dis Jesus, hy loop saam met hulle, weet het nie. Hulle sê vir hom, hey, het jy nie gehoor wat het gebeur nie? En wat sê Jesus? Vertel my daarvan. Hy jok nie, hy sê nie vir hulle nie, ek weet niks af van nie, hy weet alles. Maar jy het nodig om te praat, verbaliseer jou gevoelens. Vat het raak, sê dit. Dis alles deel van hierdie proces. En dan, jy kan het nie alleen doen nie, ek stuur vir jou een engel, een helper, een boodskapper. As jy nie bereid is om oop te maak vir die boodskapper nie, gaan jy nie weet wat, jy gaan vasval. As jy te trots is, as jy sê, ah, ek ken predikante, ek ken sielkundiges, maar is allemaal dieselfde. Kry vir jou. Jy moet kan nederig raak. Oopmaak en sê, vir alles jy nie weet, wat het ek nou die nodigste nie. Want het kan vir jou so berg voor jou lê. Alles is deur mekaar, alles is bezig om uit mekaar uit te val. My eet, my slaap, my emoties, alles. Waar begin ek, hoe begin ek? As jy nie weet nie, jy het iemand nodig, wat saam met jou kan onderskei. Sê, dis die eerste, is die eerste goed wat in plek moet kom in jou leven op hierdie pad. En dis een reis, dis een levensstijl waarin ek moet leef, om verantwoordelikheid te vat vir my gemoed. Ek dink, jy weet, want die pad raak te lang vir ons. Dis vir julle, Elia, die pad het te lang geraak vir jou. Die Heere sê in Deuteronomium 14 in die wet, ek sê vir julle, julle moet feesvier. Dat is goed wat julle moet doen, sodat die pad nie vir jou te lang raak nie. Wat en hoe leef ek, dat die pad nie vir my te lang raak nie, saam met hom, met sy wysheid. Dis die uitnodiging, dis hoekom Jesus, vir mense vraag, wat wil jy met ek vir jou doen? Hy vraag, blinde man, wat wil ek met jy vir my, wel, ek is blind, help my. Nee, wat, jy moet in contact kom met dit, jy moet kan sê, jy moet kan weet, nou, wat is jou behoefte nou, wat jy moet aanspreek? Die laaste groot ding is, wat is my lewenstaak? Die Heere sê vir hom, Elia, gaan salf. Gaan salf 'n koning, 'n profeet, begin met 'n oorgangsplan. Die Heere sê vir die profeet Jeremia, for I know the plans I have for you. Hy het planne vir ons. So hier is die groot ding, dat ons 'n rede moet hê vir wat ons doen. Ons moet weet wat moet ons doen. En ons moet 'n groot rede hê hoekom ons dit moet doen. En ons moet dit vind buite onsself. As jy dit in jouself vind, is dit te klein.
Om gemakkelijk te leef, om voorzorg te treffen, aftreden is te klein. Dit maakt jouw ziel dood. En jouw gemoed kan niet op dit leef niet. Want jij is niet zo gemaakt niet. Jij is gemaakt voor die oceaan. Jij is gemaakt voor groot en wijd te leef. Als ik, mijn gezin is te klein. Iets groter buiten jouzelf. Die Heere sê, ek het een plan vir jou leven. Dat is iets wat ek wil hê jy moet doen. En is een reis. Wat ek moet doen en hoekom ek het moet doen, is al dieselfde deur my leven. Maar die levensfases verskil dit. Wie? Waar? Elia, ek het jou plek gekry, Damascus, dis waar jy moet bly. Dis jou omgeving waar jy gaan floreer. Het jy jou huis gekry? En nou sê, nou skuif jy. Jy gaan nie meer in die volk profeteer nie. Jy gaan nou koning toe. Jy gaan nou profeet toe. Ek stuur jou nou na ander mense toe. Jy is op een ander plek in jou leven. En dis nou hoe ek wil jy moet doen. Nou vat jy olie in jezelf. Jy het eerst net gepraat. Ek het ander dinge vir jou. Ek denk dat werk die anker is van ons gemoed in een onstuimige leven. Dikwels. Ons het een groot rede buiten onszelf nodig. Ons het nodig om uit onszelf uitgetrek te worden. Ons het nodig om verder te gaan met ons levens. Dit is hoe ons gemaakt is. So hier is die vraag. Is jij ook vandaag op een plek waar jij besef, ek is niet op een goede plek, nie, ek is eindelijk onder die besembos, ek wil het niet herkennen, ek wil het niet zien. Nie. Weet die meeste mensen, wie sy levens tot een totale stilstand kom, sê, ek het geweet vir een hele tijd. En ek was een ongeluk wat gewacht het om te gebeur. As jy op daai plek is vandag, moet nie niks doen nie. Sê net, help my. Sal, sê net, help my. Wees bereid dat iemand sy hand uitsteek om jou te help. Want daar is lewe. Daar is 'n ander soort lewe vir jou. Als je op een plek is waar je net sê, ek weet niet wat om te doen nie. Bid, vra. Jy is ook op een plek waar je achterkom, maar ek kyk nie na God is my bron nie. Weet, ek wil na hom toe draai, waar is hy nou in my leven? Wat is die groot uitnodiging wat hy vir my bied? Hoe kan ek hom vind? Alles verander. Als hij jou aanraak, en as jy weet, is hy, en nou praat hy met my, en hy nooi my uit, en hy is nou saam met my in hierdie ding. Alles verander. Alles verander. Kom ons doen een gebed saam. Vader, baie dankie dat ons hier kan saam wees. Dankie vir die woord wat te lig is vir ons pad. U ken ons. U weet hoe fragiel, hoe kwetsbaar, hoe breekbaar, ons siel is en ons gemoed is. U weet hoe makkelijk dit ontwrig kan worden. Uit mekaar uit kan rafel. Hou ons. Help ons. Genees ons. Vat ons in die leven wat u voor ons het. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. Amen. Ons het nou die vraag en antwoord sessie in die moederskamer vir die van julle wat belangstel. As jy dalk tyd op jou eie wil spandeer, of jy wil graag iemand met saam met jou bid, is jy welkom deur te gaan naar die klipkerk toe. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Gees, wees en bly met elkeen van julle in hierdie week wat voorlê. Amen.